Vandaag gaan ons een beetje kunst doen. Nee, die kunst met verf nie, kunst met versies. Ons gaan leer oor poëzie. Jy ken dit dalk beter as gedigte. Hoe lyk 'n gedig? Gedigte bestaan uit versreels en verse. Vers word ook 'n strofe genoem. Ons gaan nou kyk na allerhande woorde wat ons gaan help om gedigte te verstaan. Poëtiese aspekte. Ons gaan hierdie gediggie as voorbeeld gebruik. Mooie mei. Al die blare verkleur in mei. Teen die hange is skape wat wei. Leervolle lane, blaarbelaaide bane. Harke sing en juig, want hulle is weer in die tuig. Elke gedig het 'n titel. Die titel gee gewoonlik vir jou 'n aanduiding waaroor hierdie gedig handel. Dan het 'n gedig 'n digter. Digter is die persoon wat die gedig geskryf het. Een lyntjie in 'n gedig word 'n versreel genoem. Klomp versreels saam word 'n vers genoem. 'N ander woord vir vers is strofe. Verskillende strofes. 'N couplet het 2 versreels, 'n tersiene 3 en 'n kwatryn 4. Die quintet het 5 versreels en 'n sekstet 6. 'N vers met 8 reels word 'n oktaaf genoem. Rym. In die gedig Mooie Mei word die rympatroon paarrym gebruik. Kyk mooi na die woorde aan die einde van elke versreel. Paarrym werk so: AA, BB, CC. Rympatroon en rymskema. Nommer 1. Gebroke rym. AB, AC. Nommer 2. Paarrym. AA, BB. Nommer 3. Kruisrym. AB, AB. Nommer 4. Omarmde rym. A, B, B, A. Nommer 5. Vrye vers. A, B, C, D. 'N vrye vers het geen vaste rympatroon nie. Nommer 6. Slagrym. A, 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 A. Halfrym. Enkele klanke rym met mekaar. Wanneer konsonante of medeklinkers herhaal, noem ons dit alliterasie. Byvoorbeeld, mooie mei en blaarbelaaide bane. Wanneer vokale, klinkers, herhaal, noem ons dit assonansie. Kyk na hierdie voorbeeld. Die a's wat herhaal in blaarbelaaide bane is 'n voorbeeld van assonansie. Personifikasie. 'N menslike eienskap word aan 'n voorwerp gegee. Byvoorbeeld, harke sing en juig. Harke is die voorwerp. Sing en juig is die menslike eienskap. Vir die hark wat sing en juig is personifikasie. Vergelykings. 2 dinge word met mekaar vergelyk. Woorde wat in vergelykings voorkom is soos, net soos of nes. Kyk na hierdie voorbeeld. Die blare is so kleurvol soos 'n reënboog. Metafoor. Dis 'n vergelyking sonder soos. Byvoorbeeld, die blare is 'n reënboog. Dit beteken doeteenvoudig, die blare is mooi kleurvol. Klanknabootsing. Woorde word gebruik om 'n klank na te maak. Byvoorbeeld, toef, tjoek tjoek, klik klak, zoom. Retoriese vraag. Die digter maak 'n stelling met hierdie vraag. 'N retoriese vraag het nie 'n antwoord nodig nie. Byvoorbeeld, hoeveel blare gaan hier nog val? Ellips. Die ellips word met 3 punte aangedui. Wanneer jy 'n ellips sien, dan weet jy, die digter wil hê jy moet die gedagte self voltooi. Daar is woorde weggelaat. Die ellips dui ook vir ons aan dat daar tyd verloop het. Die natuur inspireer digters.